Goeiedag julle, dis Linda van Rodepoort. Ek wil vandag met julle praat oor die paganism van Valentynsdag en hoekom wedergebore kinders van God nie Valentynsdag moet vier nie en dat het nie van die Vader af is nie en dat het van Satan af is en dat ons iets vier wat die Vader ons nie beveel het om te vier nie. Dit is nou maar so julle dat al hierdie mensgemaakte feeste is feeste wat Satan ingestel het. En dit is ook so dat hierdie wêreld behoort aan Satan. God se woord sê vir ons dat hierdie wêreld behoort aan Satan. Satan het vir Jesus opgevat op die berg en vir hom gesê, as jy sal neerbuig en my worship, dan gee ek al die koninkryke van die aarde aan jou. So daar sê God se woord vir ons dat hierdie wêreld behoort aan Satan. God se woord is ook ons voorbeeld. En as 'n feesviering soos Valentynsdag nie in God se woord voorkom nie, dan is ons ook nie veronderstel om dit te vier nie. As iets nie in God se woord voorkom nie, is dit van Satan. Dan is dit nie van God nie. Goed, kom ons begin by die oorsprong van Valentynsdag. Valentynsdag was oorspronklik genoem The Eve of Lupercalia. En ek gaan dit nou verduidelik. The Eve of Lupercalia was 'n fees wat hulle gevier het om eer te gee aan die afgod van fertility. Maar later aan het Pope Galatius the First het hy the Feast of Lupercalia verander na 'n Christelike feesviering. En hy het die 14de Februarie gedekleer as St. Valentine's Day. Nou kom ons stop gou hier vir 'n oomblik en dink. St. Valentine's Day. Waar in die Bybel het God ooit gesê dat ons mag 'n sekere dag afstaan vir 'n persoon, 'n mens? St. Valentine's was 'n human being, 'n vlees en bloed mens. God sê juis in sy woord dat ons nie onsself moet hoor ag as ander nie, laat ons nie in onsself in 'n posisie moet plaas, laat ons hoor geag word as ander of laat mense ons hoor sien as ander nie. God sê juis, ons moet nie trots wees, maar ons moet humble wees. God sal nooit vir enige persoon sê om 'n dag in die jaar te vat en jouself of iemand anders daarmee te vereer nie. Want die enigste persoon wat verering verdien en aan wie eer toekom en lof toekom, is God homself. Nou, Lupercus was die Romeinse god van fertility. Dis waar the Eve of Lupercalia vandaan kom. En mense, julle moet nou onthou, al hierdie Romeinse en Egiptiese en Griekse gode is almal demone. Hulle aanbid demone. Dis wat daar gebeur. Nou, in vroeër jare het die pagans 'n tempel gebou vir hierdie god van hulle. En hierdie fees was ingestel om die oprig en die inhuldiging van hierdie tempel te vier. In die Romeinse religion was hy genoem Pan en in die Griekse religion het hulle hom genoem Faunus. Dis een en dieselfde god. Nou, baie van julle het seker al van die afgod Pan gehoor, want Pan is die naam wat die mees algemeenste gebruik word. En Pan is ook die afgod van erotic sexuality.
En hy is ook 'n meester in musiek, want hy het sy fluit gebruik om ander geeste en vrouens ensovoorts te seduce. En hy word ook altyd uitgebeeld as half man and half goat. En hy represent alles wat vuil en pervers is. Hy word ook die vader van bestiality genoem. Nou, vir die van julle wat nie weet wat bestiality is nie, dis seks met diere. En hy word ook baie keer uitgebeeld waar hy met 'n bok seks het. Nou julle, hier kan ons al klaar sien dat hierdie is glad nie 'n voorbeeld van die tipe liefde wat ons Vader tussen 'n man en 'n vrou geskep het nie. Hierdie is perverse vuilheid wat die wêreld liefde noem. Die Bybel sê vir ons dat ons is nie veronderstel om die pagans se tradisies na te volg nie. Ek gaan vir julle so 'n paar versies daaromtrent lees. Ek gaan uit die Engelse Bybel uit lees, want dis die Bybel wat ek nou voor my het. In Kolossense 2 vers 8 sê dit: "See to it that no one takes you captive through philosophy and empty deception according to the traditions of men, following the elementary principles of this world, rather than following the true teachings of Christ." So wat dit vir ons hier sê is, dat ons moenie dat iemand ons mislei deur vir ons te sê om die tradisies van mense te volg nie, want dit vat weg van die ware teachings van Christus. Matteus 15 vers 3 sê, "He answered them, 'And why do you break the commandment of God for the sake of your tradition?'" Met ander woorde mense, as jy 'n tradisie volg, dan breek jy God se commandment. Dis wat hier staan in Matteus. En dan Matteus 15 vers 6 sê, "So for the sake of your tradition, you have invalidated the word of God, depriving it of authority and making it of no effect for the sake of your tradition." Wat dit hier sê vir ons in Matteus is, dat vir die viering van daai tradisie gee jy die woord van God op en jy maak dit nutteloos, useless, jy maak dit useless. Dit sê, "making it of no effect and depriving it of authority for the sake of your tradition." En dan in 1 Timoteus 4 vers 7 sê dit, "have nothing to do with irrelevant folklore and silly myths, rather train yourself for godliness." So mense, hierdie is maar 4 versies wat ek nou gelees het. Die Bybel is vol van waar die Vader ons waarsku om weg te bly van tradisies af. Mense is baie geneig om te sê, ja, maar dis ons tradisie, of dis ons Afrikanerse tradisie, of dit is 'n godsdienstige tradisie, of dit is ons familie se tradisie. Hoor wat sê die Bybel vir jou van daai tradisie. Mense, raak ontslae van hierdie tradisies. Okay. Nêrens in die Bybel, nêrens het God nog ooit vir ons beveel om Valentynsdag te hou nie. Nêrens. As julle dit kan kry, stuur dit vir my. Want dis nie in my Bybel nie. Valentynsdag is 'n mensgemaakte tradisie wat deur die pagans ingestel is. Dis 'n ongoddelike Satans tradisie. Spreuke 14 vers 12 sê, "There is a way which seems right to a man and appears straight before him, but its end is the way of death." So mense, omdat die wêreld iets doen en iets vier en 'n tradisie volg en dit laat reg en goed lyk, is nie te sê dit is reg nie. It is the way of death. Die enigste ding wat reg is en wat lewe gee, is God se woord en wat in sy woord staan en wat hy ons beveel om te doen. Goed, kom ons gaan kyk bietjie na Cupid. Die ou mannetjie met die vlekkies, met die arrow wat hulle so cute uitbeeld wat jou in jou boot skiet.
Ok, so wie is Cupid? Mense, Cupid is een demoon. Maak jy saak hoe cute en hoe oulik en hoe liefdevol die dingetjie uitgebeeld word nie, dis een demoon, dis een evil spirit wat vir Satan werk. Cupid is die god van desire, erotic love, attraction en affection. Dit is wie Cupid is. As jy Valentijnsdag vier in enige vorm deelneem in Valentijnsdag, nooi jy daai demoon in jou lewe in jou verhouding in jou huwelik in. Mense, 'n demoon is 'n demoon. Maak jy saak hoe cute hulle hom uitbeeld nie. 'N demoon is 'n demoon. Dis ons vyand. Cupid was 'n boogskutter, net soos Nimrod in die Bybel in Genesis. Dis hoekom hy met 'n pijl en boog staan en mense in hulle boude skiet. Wat se demoon is nog ten werke in die Valentynsvieringe? Mammon. Mammon is ook 'n demoon. Dis die demoon van geld. Daar word miljoene rande gemaak uit Valentynsdag uit. Miljoene. En julle kan maar gaan kyk wanneer dit Valentynsdag is. Net soos met Kersfees is al die pryse soveel duurder, want dis 'n besigheid. Dis 'n billion dollar besigheid. Julle, hierdie feesvieringe en tradisies is nie net iets ouliks wat iemand eendag uitgedink het om bietjie van te hê nie. Hierdie goeders kom van pagan religions af wat van die Egiptenare, die Romeine en die Grieke se afgodediens afkom. Dis die afgode wat daai mense aanbid het. En wat doen ons? Ons gee eer aan daai selfde gode. As ons dieselfde feesvieringe vier wat hulle ingestel het vir hulle religions. In Jeremia 10 vers 2 sê die Here: Learn not the way of the pagans. Hoor wat sê God vir ons hier. Moe nie die pagan mense volg nie. Moe nie hulle ways volg nie. Learn not the way of the pagan. For the customs of the people are vain. Julle, die woord vain in Afrikaans is te vergeefs. Wat sê God hier? Hulle customs, hulle rituele, hulle tradisies, die goed wat hulle doen, is, dis nonsens, dis te vergeefs, dis nonsens, dis wat die Here vir ons sê. Dit beteken niks. En dan in Leviticus 18 vers 3 sê die Here: You shall not do what is done in the land of Egypt. Wie is Egypt? Dis die pagans. And you shall not do what is done in the land of Canaan where I'm bringing you. You shall not follow their practices and their customs. Die Here sê vir ons, you shall not follow their practices and their customs. Ons moet nie hulle tradisies en gebruike volg nie. Die Here beveel ons, hy beveel sy kinders, om nie die pagans se tradisies en hulle gebruike en hulle feesvieringe te volg nie. Maar wat gaan staan ons en doen? Ons gaan volg het anyway. En dan as ons verder lees in vers 30, sê dit: So keep my commandment. Hier beveel die Here ons om sy commandment, sy woord, te hou. Do not practice any of these repulsive customs. Die Here sê vir ons, moenie hierdie goed doen nie. So as not to defile yourselves by them, I am the Lord God. Ons moenie onsself vuil maak deur hierdie gebruike van hierdie pagans te volg nie. En dan in Esegiël 23 vers 30 sê die Here: These things will be done to you because you have prostituted yourself with the pagan nations. Because you have defiled yourself with their idols. Hier sê die Here,
Jy gaan gestraf word omdat jy jouself geprostitute het met die pagans se tradisies en hulle idols, hulle afgode. Valentynsdag is net nog een van die vele wapens wat Satan gebruik om die mensdom te mislei en om hulle op die verkeerde pad te kry en om hulle die verkeerde liefde te leer. Nie die liefde wat God ingestel het tussen 'n man en 'n vrou in 'n huwelik nie. 'n Tipe liefde van welis, 'n vuil liefde, 'n liefde wat Satan, die saad van Satan in mense se harte en in mense se verhoudings. Een van die vele tradisies wat hulle gedoen het in hierdie feesvieringe was die mans het die name van die vrouens in 'n koppie gegooi en dan het hulle die name getrek en dan het hulle seks gehad met die vrouens op hierdie feestdag. En hulle het so dronk geraak en so te kere gegaan dat hulle tot met diere seks gehad het. Weer eens, as ons kyk na Lukas 16 vers 15, sê God weer, hy sê, "For that which is highly esteemed among men is an abomination and detestable in the sight of God." God sê vir ons, die goed wat hoog geag word in die oë van mense en in die oë van die wêreld, haat God, hy haat dit, hy verafskiet dit. Valentynsdag is een van die goed wat seker die meeste hoog geag word in die wêreld. Almal vier dit. Almal die hele wêreld vier dit. Wat sê God? Hy sê hy haat dit. Hy verafskiet dit. Satan gebruik Valentynsdag om ons sondige vleeslike natuur aan te trek. Terwyl die Bybel vir ons sê, lê die vleeslike natuur af en kom in die gees in. In Galasiërs 5 vers 19 sê die Here, "Now the practices of the sinful nature," die sondige vleeslike natuur, "is sexual immorality." Wat is Valentynsdag? Wat het die pagans gedoen op Valentynsdag? Hulle het seksuele orgies gehad. Impurity. Is presies dit. Is presies vuilheid, vleeslike vuilheid, seksuele vuilheid. Onreinheid van die vlees. Sensuality. Wat is sensualiteit? Dis 'n uitdrukking van seksuele plesier. Lack of self-control. Idolatry. Wat is idolatry? Dis afgodery. Wat is Cupid? Hy's 'n afgod. Wat is Pan? Wat is Venus? Wat is al hierdie goed? Dis afgode. Dan gaan die vers aan met 'n klomp goed en dan sê dit drunkenness. Wat het die pagans gedoen op Valentynsdag? Hulle het so dronk geraak dat hulle nie geweet het wat hulle doen nie, dat hulle totaal onverantwoordelik opgetree het. En dan die laaste deel van die vers sê, "I warn you beforehand, just as I did previously warn you, that those who practice such things will not inherit the kingdom of God." Die Vader waarsku ons, hy sê, "I warn you beforehand," hy waarsku ons, dat as ons die mekaar raak met hierdie tipe goed, ons nie die koninkryk van God sal ingaan nie. Julle, hierdie is nie 'n waarskuwing om ligtelik op te vat nie. As God 'n waarskuwing gee, moet jy maar aandag gee daaraan. God kom altyd sy woord na. Julle, ons moet die vlees af lê en in die gees lewe. Die Bybel sê dit vir ons. Romeine 8 vers 13 sê, "For if you are living according to the impulses of the flesh, you are going to die." Hier sê die Here vir ons, "You are going to die."
But if you are living by the power of the Holy Spirit, you are habitually putting to death the sinful deeds of the body. Hoor wat sê dit? Put to death the sinful deeds of the body. Let it off. You will live forever. For all who are allowing themselves to be led by the Spirit of God are sons and daughters of God. Ons moet volgens die gees lewe julle, nie volgens die vleeslike natuur nie. Ons moet nie doen wat die wêreld doen nie, mense. 2 Korintiërs 6 vers 17 sê, so come out from among unbelievers and be separate, says the Lord, and do not touch what is unclean. Ons moet nie eers daan raak nie. Ons moet niks te doen nie met hierdie goed nie. And I will graciously receive you and welcome you with favor. Die Here sal vir jou favor gee. Hy sal vir jou guns en goedheid gee. As jy nie aanraak wat onrein is nie. Mense, kom ons maak klaar met hierdie goed. Ek moedig julle aan om nie Valentynsdag of enige van hierdie pagan holidays en feestvieringe te vier nie. Julle, kom ons kom in regstaande met God en sy woord vandag. Kom ons maak daai besluit vandag om separate te wees. Ek is Linda. Julle kan ook na nog van ons video's gaan kyk op ons YouTube channel wat ook is onder Linda and Marius Deliverance and Business Ministries. Ek wens vir julle baie baie geseënde Jesusdag toe.